Hein Heine, die Republiek vanuit Afrika. Ek verlang na die koud, wat nooit koud is nie. Ek smag na kasteel, 'n koue, sodat ek kan herstel van die dag se houe. Ek smag na die avontuur, die opgewonde angs, dat 'n boef my gaan kep as hy vangs. Ek ween na melktaart, rooibos tee en pap. Ek hinker na die bevolking wat mekaar vertrap, met woorde en dade van gister se grap. Ek soek my land, my mense, my kos en 'n dik pens, my taal en al 10 ander tale. Die grap is saam met hartseer verhale, maar vir nou is daar geen pad tot my wense en geen heenkome binne Mzansi se grense. Die Republiek vanuit Afrika. Hein Heine.